Ons gaan na die woord van die Here luister. Hier's baie jong mense, nuwe mense by ons, wat so pragtig by ons inskakel. Ons is so dankbaar vir julle, hoor, en dat julle inkom in die gees en beweeg. Ons verstaan dat julle alles verstaan wat ons preek nie. Nog baie terme is nog nie. En ek dink hier's van die ouer garde wat self nie verstaan al die terme wat ons gebruik nie. Pastoor kan al praat van 'n bruid en van baie dinge wat by ons algemeen is, hoewel ons self nog nie altyd die definisie daarvan verklaar het nie. Maar vanweë die tyd wil ek u help net vanoggend om te sê, wat doen die woord nou? Vroeger jare het ons gepreek, dis die oorgang uit die woestyn in Kanaan aan. Maar ons het nie mooi verstaan waaroor gaan dit nie. Baie mense het gedink hulle fisiese omstandighede is 'n woestyn wat ook reg is, en nou gaan ons oor na 'n beter omstandigheid. Maar daar's 'n geestemensie wat ons moet verstaan. En as ons die geestemensie verstaan, vanweë die tyd, gaan ons die woord beter verstaan, die konteks plaas. Dit is die tyd net voor die huwelik. So dit is die tyd waar die bruid haarself gereed maak as 'n bruid. En daar's sekere dinge wat in plek kom. Ons weet die lampies is in die venster, so as die bruidegom in die nag kom, kan hy sien wie wag vir hom. Daar's sekere voorbereidings wat ons tref. Maar Openbaring 19 sê vir ons, die vrou van die lam het haar ook gereed gemaak. So hy maak 'n bietjie van 'n onderskeid tussen die voorbereidings tot op die bruilof en dan voorbereidings daarna. Baie huwelike vou, want die bruid en die bruidegom was so verweef gewees met die voorbereidings van die huwelik, en die mooi van die oomblik, en die saal, en die klere, dat toe die waarheid van die lewe hulle tref, die honeymoon verby is, toe kom hulle agter, hier is nou 'n ander iets waarvoor ons nie deeglik voorberei het nie. Hier's verantwoordelikhede wat 'n prys vra. Wat vra goud wat gelouter is. Wat vra 'n kleed. Wat iets anders vra. Wat die vrou besit, maar wat die bruid tot en met die huwelik nog nie gehad het nie. En vir julle ouetjies wat jonk is, ek praat jonk in die gees, julle gaan sien, daar's 'n baie groot klem op bruid, en die verskil tussen wat is kerk en wat is bruid. Bruid is die een wat besluit het, sy gaan saam met hom en haarself verenig met hom. Dis daardie tyd. En al die mooi wat daarmee gepaard gaan. Die gereedheid bring vir daardie dag. Maar wat gaan die woord met ons doen? Die woord op hierdie stadium is soos verspieders. Die proponentpastore sal onthou, ek het vir hulle gevra om vir my 'n opstel te skryf. Wat is julle funksie as ons hier weg is? En daardie opstel het ek geweet gaan gebreklik terugkom, want julle ken nie die volheid nie. En daarom het ek gesê, hulle kan volgende jaar weer in aandag, dan glo ek, dan gaan 'n ontwikkeling wees. Wat is die ontwikkeling? Ons weet nie, wat is alles nodig vir die vrou nie. En daarom is die woordbediening nou, soos 'n verspieder wat ingestuur word. En daar agter kyk, wat is nodig. Daar agter 'n waarheid bring, om te sê, behalwe vir bruid, is daar nou 'n oorgang in volwassenheid, gereedmaking, as die vrou van die lam. En die funksies wat daar is. So wanneer ons gaan luister na die woord, maak julle gees oop vir die voorbereiding van die vrou van die lam. Amen.
Wat 'n voorreg, wat 'n geleentheid, wat 'n oomblik. Heilig, heilig aan die Here, Here. Amen. Toe en Sonja, so baie welkom dat julle terug is van verlof af. Ek so bly julle wou nie daar bly nie. So baie mense is met vakansie, by die see, in die son, in die wildtuin, in die hitte, Tompes en Oudtshoorn, dan maak hulle my jaloers en sê hulle, hoor jy, ons dink aan jou vanmôre. Moenie aan my dink nie, geniet jou holiday. Maar daar is een dorp wat vanmôre half leeg is, en dis Kroonstad. Ek wil al die mense uit Kroonstad, mag ek julle vra om net vir 'n oomblik te staan? Nederig. Gee hierdie mense 'n mooi hande klap. Uit Kroonstad, uit al hierdie mense. Baie dankie, ek waardeer u kan sit. Dit is wat 'n ywer en 'n begeerte na die Here doen. In die middel van die winter los jy die Vrystaat, jy kom maar 'n koue hoorplek toe. Net omdat jy by die Here wil uitkom en 'n ondervinding met die Here wil hê. Ons waardeer julle, al die moeite, mag die Here julle almal dubbel seën vir al hierdie moeite en dat hy julle grootliks vervul die begeertes van julle hart. So een van die dae is daar dalk heel moontlik 'n Roepersfontein gemeente. Ek gooi so skip, hulle sê nee, ons wil hiernatoe kom, ons geniet dit hier. Ag, God is groot en God is goed. En hy's 'n werklikheid. Amen. Gee net die ou langs jou 'n mooi kykie, want ek wil nie met hom vat nie, want jy kry te koud. Kyk vir hom, sê vir hom, die Here het my baie mooier as jy gemaak. Pragtig, mag die Here u seën en ontmoet vanmôre. Ek wil vanmôre met u praat oor aanneming. So belangrik, en Melanie het baie mooi intro gegee, verduidelik gemaak, rondom die geestesrealm waarin ons lewe. Ons moet verstaan, ons lewe nie meer in dieselfde tyd as 10 en 20 en 30 jaar terug nie. Die hele atmosfeer het verander. Die fisiese wêreld het ook radikaal verander. Des te meer sal die geesteswêreld, of laat ek dit so stel, die fisiese kan nie verander as die geestelike nie verander nie. Want die fisiese is onderworpe aan die geestelike. Reeds as gevolg van die geestelike realm of atmosfeer of seisoen wat verander het, het die fisiese drasties verander. Daarmee saam die mens ook. In verskillende rigtings in. So belangrik dat ons opreg moet verstaan, dit werk nie meer soos in die begin nie. Alhoewel hy is en was en sal wees tot in alle ewigheid, gister en vandag dieselfde sal bly, verander metodieke, verander omstandighede, verander die geestesrealm, verander heiligheid van heerlikheid tot heerlikheid. So dit is so belangrik dat u en ek moet verstaan, die tradisionele verloor sy krag. Gister, hoe aangenaam en hoe wonderlik hy was, het sy krag verloor. Want hier is ons in 'n nuwe dag. En daarom gaan ons vandag geniet maksimaal tot sy lof en ere. Nou, 1 Johannes, die 3de hoofstuk, die eerste vers kom met iets baie besonders. Hy sê, kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Wat 'n voorreg. Met ander woorde, jy moet hier verstaan, u en ek noem ons nie kinders van die Here nie. Lidmaatskap in 'n kerk het my nie kind van die Here gemaak nie, genoem nie. Hy sê, kyk wat 'n groot liefde die Vader. Met ander woorde, hierdie toesegging kom van die Vader af. Die Vader noem ons kinders. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het,
dat ons kinders van God genoem kan word. En dan sê die tweede vers daar, of dieselfde vers, die tweede gedeelte, vir hierdie rede ken die wêreld ons nie. They knoweth us not. Hoor nou maar, dan sê die volgende sin, omdat, dan sê nie die wêreld, sê dit, it knoweth him not, omdat die wêreld hom nie geken het nie. Met ander woorde, hy sê, there's a difference in knowledge, understanding, and experience between the sons of God and this world. Daar's 'n ander opinie, of kom ons los opinie, daar's 'n ander ervaring en 'n geloof by die kinders van die Here, en dit verskil van die wêreldse mense. Die gelowige het 'n ander siening en 'n ervaring van God as die sondaar. Die sondaar dink 'n rigting, die kinders van die Here dink 'n ander rigting. Die sondaar sal so bid, maar die kind van die Here sal weer so bid. Volgens hierdie vers is daar radikale verskil. Daarom, en die verskille hier is legio, sal die kind van die Here anders opgewonde raak. Oor God, as die mense wat God nie ken nie. Die wat God ken, het 'n geneigtheid. Kalm. Die wat hom ken, sê saam met die woord, laat alles wat asem het. Laat alles wat asem het, die Here loof. En die Here prys. Met ander woorde, daar's radikaal verskil, radikaal optredes, vanweë 'n verskil in kennis. Hy sê, vir hierdie rede ken die wêreld julle nie, omdat ek julle kinders van God noem. Met ander woorde, julle het iets gedoen. Julle het iets veroorsaak. En dit het die groot God van die hemel sy hart verander. En dat hy sy hart verander het, dat hy gesê het, ek noem julle nie meer vreemdes nie. Ek noem julle ook nie meer sondaars nie. Oh. Maar van vandag af noem ek julle sons of God. Kinders van God. Daarom, omdat ek julle kinders noem, die titel wat ek julle gee, kom saam met seëninge. Die toezegging wat ek oor hier, the favor I bestow upon you, that changes your whole being. Hierdie guns maak julle 'n ander wese. Hierdie label releases you from this earth. You're no longer of this earth. Maar as gevolg hiervan, gaan die wêreld verskil van julle. Medemense, familielede, sal julle allerhande goed sê, want hulle weet nie, wat het ek
in julle gedoen nie. Maar ek het dit gedoen, omdat julle iets gedoen het. Halleluja. Nou sê, nou gaan hy verder in die tweede vers. Nou sê, maar dan is jy oop dan, hè? Nee, 1 Johannes 3, die tweede vers, hy sê, geliefdes, nou is ons kinders van God. Dan sê, en is nog nie geopenbaar, is not yet revealed what we shall be. Dis nog nie geopenbaar. Nou het hy ons gebless. He bestowed upon us. He favored us as sons and daughters of God at this moment. It's not yet revealed. Dis nog nie geopenbaar wat ons gaan wees nie. Maar een ding weet ons, as hy verskyn, ons, halleluja, hoor mooi, aan hom gelyk gaan wees. Nou sê die volgende versie, volgende sinnetjie, omdat ons hom gaan sien, net soos hy is. Ons gaan ons nie weg laat kruip nie, ons gaan nie bang wees nie, ons gaan nie 'n vrees hê nie, ons gaan hom sien soos hy is, en dit gaan die oomblik as ons hom gaan sien, soos hy is, gaan daar 'n openbaring kom. En daai openbaring gaan ons skuwe van seuns van God, van kinders van God, na 'n nuwe toekenning. Hy sê, ek en jy weet nog nie wat dit gaan wees nie, maar ons ervaar een ding. Dit gaan iets wees, dit gaan 'n ervaring wees, dit gaan 'n status wees, dit gaan 'n siel en 'n gees en 'n liggaam wees, wat gaan wees, net soos wat hy ten minste is, want ons het ons te bekwaamheid op hy oomblik, ons staan in sy midde, sonder dat ons vergaan. Die skrif sê niemand kan God sien op hulle lewe nie. Maar hier sê hy, daar gaan 'n openbaring kom. There comes a revelation. There comes an understanding. We know of not now, but it's coming. Well, and it shall be revealed that very moment when we stand in His presence and seeing Him face to face. Kom maar heerlikheid. Kom daar 'n ervaring. Nie soos in die tuin van Eden. Toe hulle sy stem hoor, toe hulle die geritsel hoor, toe hardloop hulle weg. Toe kruip hulle weg. En hy sê, waar is julle? Hulle sê, hier is ons. En die skrif sê daar, en hulle het God gevrees. Bang, benoud. Ek praat nie van so 'n dag nie. Vandag nog. Wanneer God verskyn in die kerk, raak mense bang. Daar hardop hulle. As dit een rede dat jy hardop, jy het sonde in jou lewe. Yes. You have sinned. Yes. You're full of fear. For what? For the holiness. Daar's probleem, daar's fout. En daarom hardloop jy. Maar hy sê, hulle, hierdie wêreld, ken julle nie. Want hulle ken nie my nie. Maar ek en jy het 'n toesig, we've got a heavenly label. There's a stamp from God on us.
a blessed one. I am a child of Most High God. Voor ek aangaan, verstaan mooi. Hierdie is 'n toezegging. It's a label. Not from me, for me, from God. God gee dit. Nie ek nie. God doen hierdie saak, nie ek nie. Oh, jy sien my, en jy kritiseer my, en jy vind 'n fout by my, en jy skritineer my, maar iewers is daar 'n God in die hemel. Iewers is daar 'n God in die hemel. Terwyl jy 'n streep deur my trek en 'n fout met my optredes vind, het hy my 'n titel gegee. Het hy my 'n naam gegee. Het hy my uitgetrek. Sê jy hoort nie daar nie. Kom staan hier by my. Jy hoort by my. Jy's een van my. Ek as God is nie meer langer skaam om met jou geassosieer te word. Ek sê vir jou, jy is 'n kind van my. Met ander woorde, nie meer 'n kind van hierdie wêreld nie. Dit een kant, so los dit een kant. So gaan na 'n ander kant toe. Gaan nou skryf jy, so nou breek. Romeine 3, vers 23. Want ons almal het gesondig. En dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Sonde veroorsaak dat ek en jy nie vrymoedigheid het nie. Sonde veroorsaak dat ek en jy nie na God toe kan gaan nie. Want sonde oordeel my en jou. Sonde vat al ons vrymoedigheid weg. Sonde sê vir my en vir jou, ons is sleg. En ons is verkeerd en ons is swak. En sonde sê vir my en jou, ek en jy gaan dit nie maak nie. Sonde sê vir my en jou, God wil ons nie eers meer hoor of sien nie. Sonde vloek en skel my en jou en hy kraak my en jou af en hy verkrag my en jou. Luister, en hy breek my en jou af met alles wat binne in hom is. En ek en jy word 'n slagoffer van 'n monopolie van 'n demoniese mag. En hy bring die dood oor my en jou. En hy laat my en jou minder en minder en minder voel. Totdat jy by die woord uitgekom het. Totdat jy hoor. Maar hy het sy enige geborene gegee, gesterwe, op die kruis van Golgotha, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar 'n ewige lewe. Sons and daughters be called of the Most High God. Hulle die oomblik, as ek en jy die woord vat, en ek en jy lees die woord, dan kry ons nuwe hoop. Dan kom ons agter, ek is besluierd, ek is bedrieg, ek is verlei, met 'n agenda om my hel toe te vat, om my van God weg te vat, of om my 'n gemors te maak. Maar nou hoor ek, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gegee, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar 'n ewige lewe kan hê. Met ander woorde, ek kan opstaan uit my rubbish. Ek kan opstaan uit my swak selfbeeld. Ek kan opstaan uit die ashoop van sonde. Want ek hoor as 'n God. Hy red siele. Hy verlos siele. Hy sê, maak nie saak hoe groot jou sonde is en hoe fyn jou verlede is nie. Kom na my toe. Ek sal jou rus gee. En by my sal jy rus vind. Ek sal jou sonde vergewe. Ek sal nooit weer daaraan dink nie. Ek sal jou naam skryf in die boek van die ewige lewe. En op die regte tyd, dan noem ek jou seun. Kind.
Halleluja. Met ander woorde, ek trek die label af. Wat die wêreld jou gegee het. Ek trek die label af wat sonde jou gegee het. Ek trek die label af wat Satan jou gegee het. En ek gee vanmôre 'n nuwe skoene vir jou. Ek gee 'n nuwe ring vir jou. Ek gee 'n nuwe kleed vir jou. En ek skryf jou naam. Ek was hom uit in die hel. En ek dra hom oor na die paradys, na die hemel. En ek skryf jou naam. En hier sal jou naam bly. Geen hel, geen probleem. Gaan jou naam hier uitwis nie. Wonderlik om te hoor. Daar's redding. En ek kan gered word. Maar dis nie waar ek bly nie. Ek bly nie 'n baba in die Here nie. Ek bly nie 'n graad eentjie nie. Ek en jy moet groei. En dan vanmôre, hoe meer ons met hom kommunikeer, hoe intiemer die verhouding raak, hoe meer maak hy sy hart aan my en jou bekend. En hoe meer verduidelik hy vir my en jou. En hoe meer hy vir my en jou verduidelik, hoe meer verstaan ek. Romeine 6 verduidelik hierdie goed mooi. Hy sê, as ons saam met hom gegroei het, deur 'n gelykvormigheid aan sy dood. Met ander woorde, geoortuig geraak het, en besef het wat moet ons laat staan. Hy sê, sal ek dit wil wees? Die van sy opstaan. Daarom het u en ek vanmôre 'n baie besondere gedeelte wat ek wil hê ons moet saam lees. En wil ek vanmôre met u hier uit bedien die krag, die verrukking en die wonderlike van aanneming. Om werklik aangeneem te wees. Hoor hier. En ek wil niemand deur mekaar, maar hoor hier. Dis een saak om hom aan te neem. Dis 'n ander saak as hy jou aanneem. Ek herhaal. As ek hom aanneem, is dit my voorwaardes, my sienings, my oortuigings. As hy my aanneem. That's a difference. Jy sien, ek het beperkings, ek het beperkte sienings, ek het beperkte oortuigings. Hy is 'n onbeperkte. Hy is 'n ewige, hy is 'n volmaakte. Daarom kom ons lees net 3 versies uit Efesiërs, net 3 versies uit Efesiërs. Ek sal nie lank praat vanmôre nie, hou moed met die koue. Hoor mooi, die opskrifie sê, die seëninge van God in Jesus Christus, bewerker van ons verlossing en die hoof van die gemeente. Hoor nou mooi wat sê, geseënd is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge. Met ander woorde, meervoud. Nie net redding nie. Nie net verlossing nie. Geestelike seëninge. Hoor mooi. Nie net hier nie, ook in die hemele. Dit beteken, hy red en verlos nie net nie, hy bekwam ons ook. Hy versterk ons. And he gives us authority, stands in the different realms. So that we not only manifest here, but also manifest, or possible manifesting in all 3 realms. As his people, as his children. Hallelujah. So, he qualifies
revelation, with knowledge, and He bestow upon us authority, so that we may enter. En nie meer langer bly. Ek het my hart vir die Here gegee en ek wag dat Hy my kom haal. Some people are saved 80 years, still a baby in Christ. Dis nie waarvan ons praat nie. Hy het nie babies aangeneem nie. Soos hy, dis Vader, Java, ons in hom, dis Christus, Yeshua, hoor nou mooi, uitverkies het, hoor hier, voor, iemand sê voor, die grondlegging van die wêreld. Met ander woorde, voor die grondlegging van hierdie wêreld, voor Genesis 1, vers 2, het God 'n besluit gemaak. En hierdie besluit openbaar sy alomteenwoordige krag, sy almagtige gesag, sy ewigheid. Voor die grondlegging van die wêreld, luister mooi, om heilig en sonder gebrek. Hy het ons klaar uitverkies en gesê en losgemaak dat ons kan in 2018 heilig sonder 'n gebrek. Ek wil net hier mooi kwalifiseer. Wanneer hy praat van 'n limit, 'n gebrek, 'n handicap, praat hy nie van dat jy ongelukkig nie so goeie span het soos ek wat gister die rugby gewen het nie. Hy praat nie van geld nie. Hy praat nie van 'n nuwe werk nie. Maar hy praat van 'n geestelike gebrek. Dat jy geen. Ek sê dat jy geen. Maar God, hierdie gees wil ook. That you would have in the spirit no handicap. Geen gebrek. In all three realms. Not a stranger. Not full of fear. But stout. By His Spirit. Filled with His power. Filled with His glory. May enter. May reign. Without any spiritual limitation. Rule as my sons. As my daughters. Die kerk, hier is die verskil. As jy aanneem, then you got to fight day and night. And there's restrictions. And it proved to be, you will not come far. Maar as hy jou aanneem. Ek sê, as hy jou aanneem, dan maak hy die hemel oop. En hy gee jou 'n label. En hy gee jou authority. En hy sê, niks sal voor jou staan nie. Alles wat jy in my naam vra, alles wat jy in my naam doen, halleluja. Nie omdat ek hom aangeneem het, omdat hy gee my authority, hy salf my, hy sê, wie verstaan die verskil nie, met ander woorde, ek gaan nie in my krag nie, ek kom in die naam van Java, Yeshua, Ruach, HaKodesh, ek kom nie die Coetzer bloed uit nie, ek kom in die bloed van die lam, ek kom in die bloed, ek kom in die lewende woord, die gesproke woord van God wat lewe. Halleluja, wie wil hom net 'n lofoffer gee, en net om dankie sê, vir waarheid.
ek kan nog 'n preekie oorpreek. Not away, not heat, maar voor hom. Kan ek dit sê? Nie voor probleme nie. Nie voor hel nie. Nie voor stryd nie. Nie voor krisisse nie. As ek try, gaan ek deur alle gemorse, maar as hy my aanneem. Sakarabamano. Daar's 'n authority op my. Daar's 'n power op my. Daar's 'n toezegging op my. Daar's 'n label op my. En luister, vanweer die aanneming is ek by hom voor hom. Amen. Ek is by hom, ek is voor hom. Geen hel durf naby my kom nie. Want ek is nie op verkeerde plekke nie, geestelik. Ek is nie op verkeerde terreine nie. Ek bedink nie vleeslike dinge nie. Ek bedink nie tydelike dinge, maar ek is besig met die goddelike. Ek is besig met die bonatuurlike. Halleluja, duisternis is weg en lig geskyn. En die God wat lewe, hy word verheerlik. He assigned me to be a ruler, a representative of his power, of his might. And he opened the doors of the heavens. And he said, rule. Say, rule. Say again, rule. Voor hom in liefde te wees. Deurdat hy, hoor nou mooi, ons voorbeskik het, he predestinated us. Amen. He predestinated us. Dis hoekom die Satan jou lewe soek. That's why we get tempted by the pleasures of this earth. Amen. Dis hoekom die Satan jou nie wil laat verstaan nie. Jou nie wil laat sien nie. Want die Satan weet, as jy gaan verstaan, as jy gaan sien, en jy gaan sê, Here, gee my vir jou, weet Satan, breek jy Satan se werke. Bewys jy aan Satan wie God in jou, wie God met jou, wie God saam jou is. Vir hierdie rede kom ons in allerhande versoekings, want hy gaan nie God sy glorie nie. Hy gaan nie God sy heerlikheid nie. Hoor mooi. Voorbeskik het, hoor nou mooi. Om ons. Hy het dit alreeds besluit. Hy het dit alreeds besluit. Ek sê hy het dit alreeds besluit. Ek wil vanmôre vir elke Satan, elke demoon, elke krisis, elke probleem sê, God het klaar besluit. Voor ek op hierdie aarde gekom het God besluit, Nico, Coetzer, ek gaan jou aanneem, en ek gaan jou my kind maak, en ek gaan jou salf, en ek gaan jou seën, en ek gaan jou bek oopmaak, ek gaan jou tong losmaak, en ek gaan jou lyf losmaak, dat jy jou nie sal staan vir die evangelie, vir redding en verlossing nie. En wanneer ek dit snap, dan neem my aan. Ek wil niemand verboureerd maak nie. So baie kom, maar word nie aangeneem nie. Ek en jy nodig. We have to make sure he adopt us.
is 'n kwalifikasie wat ek in my gees moet hê. I need a certain attitude, a conviction, allowing God to adopt me. If I come with my own, he will just shake his head. Maar as ek met die regte gesindheid kom, sal hy aanneem. Wat sê hy Johannes 7:12? Maar almal wat hy aangeneem het, met ander woorde, he start taking responsibility for me. From today. From today. From now. You are mine. You're no longer a slave to fear. You are a child of God. Hy neem my aan. I said, it's now my responsibility to look after you. To care, to give, to bestow, to deposit, and to make you my glory, and to take you from glory to glory, and to give you a revelation, the one after the other, and make you a royal priesthood. Hallelujah! As iemand wat hom 'n lofoffer wil gee, wil hom dankie wil sê. Hy sê weer, 1 Johannes 3:1, for this reason, the world knoweth you not. Daarom, I was 8 years old, very fortunate, blessed. God baptized me with the Holy Spirit when I was 8 years old. Started speaking in tongues, 8 years old. Grew up in the church. Loved God my whole life. But that doesn't make me a child of God. He must adopt me. That makes me. That makes me a child of God. I need to receive a spirit of adoption. Otherwise, I stay a stranger. Romans 8, 15. Maak jou Bybel oop en lees dit gou daar. Romeine 8:15. En hy het ons nie gegee. Nee, want julle nie ontvang. Want julle nie ontvang, received. Julle het nie ontvang 'n gees van slawerny. Listen, julle het nie ontvang, you did not receive. From where do I receive? Amen. Where comes adoption from? Luister maar, julle het nie ontvang. Listen, it's a different thing to believe. It's another thing to receive. Luister mooi. Ek glo nie. Nee. Hy sê, jy het ontvang. Again, daar's 'n verskil om, it's a difference to go to him
than Him adopting you. If I start receiving Him, I'm in faith, constantly in faith. But when I've received from Him, I don't need faith any longer. Amen, amen. That's what I said. Do you catch this? Verstaan? Ek glo nie. Ek glo nie vir iets wat ek het nie, ek het dit. Ek glo nie vir iets wat ek het nie, ek sê ek het dit. Amen, ek sê ek glo nie vir iets wat ek het nie, ek het dit. Ek glo nie vir iets wat ek nog wil kry. Maar hy sê nie hierdie goed gaan kom nie. Hy sê nie jy moet glo daarvoor nie. Hy sê julle het nie 'n gees van slawerny ontvang nie. I need to receive the spirit of adoption. Jy het nie 'n gees van slawerny ontvang om weer te vrees nie. Maar jy het 'n gees van aanneming. Aanneming van kinders. Deur wie jy roep. Differently. Abba Father means Father, my Father. With a spiritual right, with a spiritual authority, with spiritual liberty, my Father, my Father. Oh, that's different. Ek glo nie meer ek het. Wat ek dit ontvang. It is mine. Hy het dit gegee. En omdat hy dit gegee het, I'm a new person. No fear. No flesh. But spirit. Because it's spirit. That means the breath. The iniquity breath. Sorry, my Engels. Is uit. The new Abba Father Spirit is in. The same Spirit that bevestig sy bestaan. Confirms his existence. The Spirit that makes him God. The Spirit that makes him the Creator, the one and only. That same Spirit. Now in you. And that Spirit cries out, Abba. Oh. Oh. I don't want to shock you. Dis nou nie die doping met die Heilige Gees nie. Dit is 'n gees van aanneming. Ek is in jou en jy is in my. Halleluja. As jy tale praat, ek sê jou toestemming gee om boutale te praat. Nou sê jy in my. Oh, en ek is in jou. Oh, en jy ervaar. Jy het 'n gesag. Jy het 'n mag. Jy het 'n autoriteit. Daar's hemel vir jou oop. Jy kan regeer. Jy kan beheer. Amen. Halleluja. Ek gaan gou na vers 11 toe. En as jy hoofstuk. Vers 11, hoor nou. If the same Spirit that raised Jesus from the dead dwell in you, he that raised him from the dead shall quicken. Shall quicken. Shall quicken. Your mortal body. Ons moet hierdie ding verstaan. The Spirit that raised Christ from the dead. That means Christ went into of exactly the same body than what we got. But he came out. Actually, he came out with a different.
He came out of a different body. A body that was quickened. A body that was quickened by the spirit of adoption. As from that day, Bible says, God gave him a name. Above all other names. The scripture says, if that spirit raise us, then I am entitled also to get a new name. Above all other names. Daarom is ook nie geopenbaar wat ons gaan wees nie. Maar ons weet, onder dieselfde gees. Onder dieselfde gees. Ek sê onder dieselfde gees. So, there's a time to have faith, but then comes a time to receive. And start living. Ons weet dat ons nog gelyk sal wees. Maar daar is 'n appointment. Daar is nog 'n toesegging wat aan my en jou geopenbaar gaan word. Toe Jesus uit die dood het opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, sê ons Bybels, het hy nog vir 40 dae hier gewees. A manifestation that I can be raised from the old life. Ek kan opgewek word uit die dood van swakheid. In die dood van swak selfbeeld, sonde en hierdie verkeerde, kan ek opgewek word by dieselfde gees, the spirit of adoption, en hy maak my 'n nuwe liggaam. Hy sê dit daar, 'n Christus liggaam. Nie die Coetzer liggaam nie, 'n Christus liggaam. Hij zei, die oude natuur is gone. The old nature is now gone. The new one. The Christ one. The adoption one. 40 dae, met andere manifestasie, ek kan 'n hemelse ervaring hê op die aarde. Ek kan 'n hemelse ervaring hê terwyl ek hier is. Dit is presies waarvoor hy my en jou roep. Hy roep my en jou as sy kinders om te triomfeer. Ek herhaal, daar is 'n tyd om te glo, en daar is daar tyd om te ontvang. En die moment as ek geontvang het, rein ek. I'm no longer a beggar. I'm no longer a beggar. I start reigning because there's a stamp on me. There's an authority in me. There's a power in me. There's a glory in me. Hallelujah. Wie wil die Here lofoffer gee? Wat 'n voorreg. Mag ek vra, wie glo vanmôre, daar is 'n opstanding terwyl ek op die aarde is. Die skrif bevestig, daar is 'n opstanding terwyl ek hier is. Ek kan terwyl ek hier is, regeer. Maar ek het nodig om te ontvang in my gees. I need to receive the spirit of adoption. That will confirm I am a new creation. Amen. All things now have passed away. Al die swakhede het gegaan. Al die beperkings het gegaan. O, luister my, gees heers oor vlees.
En vanmorgen staan ek heel eerste in die ry. Gee my die gees van aanneming. Hoor mooi. Ek wil nie glo vir die gees van aanneming nie. Ek wil hom ervaar. I don't want to believe for it, I want to receive it. I want to experience it. That puts me in a different realm, and that tells for that reason, this world will know of me not. Ek het 'n different walk, ek het 'n different talk. As die hel losbars in die wêreld sê, wat nou, dan sê ek het 'n woord. Ek het 'n oplossing, want ek staan voor God, en God sê, en God praat, wie hoor wat ek vir jou sê, hier is nie 'n politieke party wat 'n oplossing vir hierdie land het nie, hier is nie een wat hierdie land kan red, hierdie wêreld kan red nie, dis God wat kan red, dis God wat kan spaar, dis God wat ons kan bewaar, dis God wat ons kan deurdra, but I need to be His children, I need to be His sons, therefore I need to receive the spirit of adoption, not from a church, not because my name is on the register, but because He adopted me. Kom ons staan. Dis nagmaal. Ekskuus, ek wil nie so lank gepraat het, ek gedink gaan 'n uur besig wees. Wie sê vanmôre, Here, neem my aan. Please God, adopt me, and fill me today with the spirit of adoption. I need the spirit of adoption. I need the spirit. 'n kerk kan dit nie vir jou gee nie. Tradisie kan dit nie gee, godsdienst kan dit nie gee nie. Ek dink dis baie duidelik gebring vanmôre. Dis God wat adoption gee. Hou jou hand in die lug, en gaan ek nou vir jou bid. Vader, U sien elke hand wat opgesteek is. U ken elke hart, you know every spirit, you know every attitude. You know the states of their minds now. I beg you, Father, adopt us all for your glory. To be your sons, to be your daughters. Forgive all our wrongdoings, all our wrong beliefs and ways of living, but adopt us now, give us the spirit of adoption, and let us live a holy life, sanctified life unto you, for you, to your glory. Father, we pray it in the name of your only Son, Jesus Christ, and everybody that believes it, say amen. Speel vir ons leiding so 'n bietjie hard. Terwyl hierdie snit speel, praat net vir 'n oomblik bietjie met die Here in jou eie gees. Vergewe my foute, vergewe my verkeerdheid. Ek hoor vanmôre, ek verstaan U woord vanmôre, en ek maak oop, neem my aan. Hierdie snit gaan net een keer speel, gaan ons oor na die tafel toe. Praat met God waar jy staan. I've delivered from my enemies till all my fears have gone. Halleluja. I'm no longer Verklaar dit vanmôre. Laat toe dat God se gees in jou inkom. Kan U spirit, kan. Saturate me, saturate me. Vul my. Ek honger U waarheid. Dors U krag. Hallelujah. from my mother's womb. Hy sê as jy skoon my, ek het my jou al geken. Love has come. Oh, hallelujah. I've been born again Yes. to a family. Gees van aanneming. Your blood flows
longer, no longer. I am a child. Oh, shout him hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I am a child of God. Hallelujah. Hallelujah. I am a child of God. I'm no longer glory, glory. Come on, Abashiba. I am a child. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. I am surrounded by His glory. Maak jou gees oop, maak jou gees oop. Vul my mee, o God, vul my. Deurweek my. Nie meer my idees, nie meer my wil nie. Evil. Nie my karakter, nie die karakter. We've been liberated. Yes. From my bondage. Hallelujah. We're the sons and the daughters. Amen. Let us sing our freedom. Yes. Child of God. By His grace, I am a child of God. Ek kan nie so plekke neem. Gee oor vir hulle wat die tafel moet bedien. Baie dankie. Halleluja. Kinders van God. U gaan vanoggend met ander oë na die nagmaal kyk. U gaan vanoggend met 'n gees van aanneming as kinders van God vanoggend hierdie nagmaal gebruik. Ons gaan bekende skrifgedeeltes dek. Maar luister vanmôre. Luister vanmôre met die gees van aanneming en verstaan wat Jesus eintlik probeer sê. Tydens sy profetiese
rede by geleentheid, is daar duisende mense by mekaar. En Joshua, dis Jesus. Leer hulle aangaande die koninkryk van God. Dis net voor hy die laaste Pasga bedien. Net voor hy hierdie heilige nagmaal instel. En net voor hy gekruisig word op Golgotha. Maar ons gaan vandag nie by die kruis vashou. Joshua leer die skares omtrent die eindtyd, die wederkoms, die bruid, en telkens gebruik hy gelykenisse van die bruilofsmaal, van die feesmaal, van die bruidegom, van die bruid en die gaste, hulle wat genooi is, ook hulle wat genooi was en nie gekom het nie, en die ongenooi is wat nie genooi was en gekom het. En spesifiek vertel hy hulle die gelykenis van die waaksame diensknegt, Lukas 12, vers 35 tot 48. Maar daar reeds openbaar Jesus sy hartsbegeerte om aan hierdie nagmaaltafel vir my en jou te kom bedien met die aanneming as kinders van God. Ja, ook vir hulle wat nie gered is nie om hom aan te neem, maar vir u en ek wat gered is, wat kinders is, om hierdie gees van aanneming te ontvang. Hy sê, vers 37, gelukkig is daar die diensknegte vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Luister wat sê hy, voorwaar, ek sê vir julle, hy sal hom omgord en hulle aan die tafel laat gaan en hulle kom bedien. So wanneer u, kind van God, vanmôre kom om die nagmaal te kom gebruik, dan is dit omdat Christus jou wil bedien met die gees van aanneming as kinders van God. Julle moet dan ook gereed wees. Stel jou gees oop, omdat die seun van die mens kom op 'n uur dat julle nie verwag nie. So is jy gereed vanmôre om aan hierdie tafel te kom sit, of na hierdie tafel te kom, sodat Joshua jou kan bedien met die gees van aanneming as kinders van God. Hoe wil hy jou bedien vanmôre? Hy self by geleentheid haal die profeet Jesaja aan, toe hy op 'n Sabbat in die tempel bedien, en hulle die boek Jesaja vir hom gee. Lukas 4:17. En die boek van die profeet Jesaja is aan hom oorhandig. En toe hy die boek oopmaak, kry hy die plek waar daar geskrywe is. Die Ruach HaKodesh, dis die gees van God, van Java, is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die wat verbryseld van hart is te genees, om aan die gevangenes vrylating te verkondig, om aan die blindes herstel van gesig te gee, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur. Hoor hier, kind van God, om aan die aangename jaar van Java aan te kom. Ontvang vanmôre die gees van aanneming. Ontvang vanmôre die aangename jaar van Java, wat hy vir jou aankondig. Jesaja 53:5. Hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ja, redding, saligheid, verlossing, dit is so. Ja, genesing in gees, siel en liggaam, maar bo alles, die genesing, die vryheid, die openbaring in my gees, dat ek sy kind is, dat ek sy gesag en sy autoriteit is, en daarom kan ek heers
oor my omstandighede. Daarom kan ek heers oor hierdie wêreld. Daarom is ek anders as hierdie wêreld. En dis wat ons gaan vier vanmôre. Is u 'n gevangene? Het u dalk seer gekry? Is u verbryseld? Is u bekommerd vandag? Vrees jy môre? Voel jy totaal moedeloos en verlore? Kom sit aan. Kom ontvang sy juk en sy sag, sy juk en sy las, wat sag is en lig is. Yahweh, Jesus Christus, hy nooi u uit vanmôre. Kom na die nagmaaltafel, sodat ek jou kan bedien met die gees van aanneming as kinders van God. Ek wil jou so graag bedien met my liefde. Lukas 12:4. En ek sê vir julle my vriende, moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak en daarna niks meer kan doen nie. Maar ek sal julle wys wie julle moet vrees, en nie vrees in 'n negatiewe sin nie. Vrees van respek, van eerbied, van aanneming as kinders van God, soos 'n kind sy pa sal vrees in liefde, in goddelike liefde. Maar ek sal julle wys wie julle moet vrees. Vrees hom, nadat hy doodgemaak het, by magte is om die hel te werk. Ek sê vir julle, vrees hom. En dan kom hy met hierdie mooi deel. Word 5 mossies nie vir 2 stywers verkoop nie. En nie een van hulle is voor Java vergeet nie. God het u nie vergeet. Maar selfs die hare van jou hoof is almal getel. Wees dan nie bevrees nie, julle is meer werd as baie mossies. Hoekom? Want jy is kind van God. En ek sê vir julle, elkeen wat my sal bely voor die mense, hom sal die seun van die mens ook bely voor die engele van Java. Maar hy wat my verloon voor die mense, sal verloon word voor die engele van Java. Daarop, Lukas 22:19, het hy by daardie feesmaal van aanneming, waar ons vanmôre is, het hy die brood gebreek en vir hulle gegee en gesê, dit is my liggaam wat vir julle gegee word. Doen dit tot my gedagtenis. So awesome dat ons kan weet vanmôre. Hy het die voorhangsel vir ons in 2 geskeur, sodat ons as kinders van God in aanneming kan wees, in vreugde, in blydskap, in sy vrede. Net so neem hy ook die beker na die maaltyd. En hy sê, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed wat vir julle uitgestort is. Hy het dit moontlik gemaak dat jy en ek vanmôre kan uitroep, Abba Vader. Abba Vader. Jy is kind van God. Ons kan sê, Vader, Vader. Daarom wil ek u uitnooi vanmôre nadat ons die tafelgebed gedoen het, en ek gaan so lank vra. Ek wil hê dat daai mannegroepie vir ons daai tafelgebed, daai gebed van Jesus, die Onse Vader kom sing as 'n tafelgebed. Maar luister vanmôre met nuwe ore na daardie gebed. Wat sê, laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, net soos in die hemel, so ook op die aarde. So kom sing dit vir ons as 'n tafelgebed, en dan sal ek die uitnodiging rig. En Cecile, wanneer die mense dan kom, kan jy daai 2 liedere speel wat ek vir jou gegee het. Ons tafelgebed vanmôre. Onse Vader, Abba Vader, want u en ek is sy kind. Daarom kan ons dit vanmôre in vrymoedigheid, in vryheid, as sy kinders bid.
Baie dankie.